Goeiemôre. Dis 'n voorreg om saam met jou stil te kan word rondom die woord. My bede is dat die Heilige Gees ons daarin sal lei. Soms is daar 'n situasie in ons lewe waar het vir ons voel asof die Here nie ingryp nie. Waar het vir ons voel asof die Here stil is, waar ons sy stem van genesing, van heelmaking, van geregtigheid wil hoor. En kom ons gaan kyk daarna vanuit Johannes 11. Ons lees: daar was 'n man wat siek was, Lazarus van Betanië. Dis die dorp van Maria en haar suster Martha. Dit was die Maria wat die Here gesalf het met salf en sy voete afgedroog het met haar hare, wie se broer Lazarus siek was. Die susters het toe na hom toe gestuur en gesê: Here, hy vir wie u lief het, is siek. En toe Jesus dit hoor, sê hy: hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God, sodat die seun van God daardeur verheerlik kan word. En Jesus het Martha en haar suster en Lazarus liefgehad. En toe hy hoor dat hy siek is, het hy 2 dae vertoef in die plek waar hy was. Eers daarna sê hy aan sy disippels: laat ons weer na Judea gaan. En dan gaan die Here na Judea toe, en dan lees ons vanaf vers 20. En toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan. Maar Maria het in die huis bly sit. En Martha sê vir Jesus: Here, as u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek dat alles wat u van God vra, God u sal gee. Jesus sê vir haar: jou broer sal opstaan. Martha antwoord hom: ek weet hy sal opstaan in die opstanding van die laaste dag. Jesus sê vir haar: ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Sy antwoord: ja, Here, ek glo dat u die Christus is, die seun van God wat in die wêreld sou kom. En dan gaan roep Martha vir Maria, en as Maria uitkom na die Here toe, dan sê sy amper dieselfde ding as wat Martha gesê het, vers 32. En toe Maria kom waar Jesus was en hom sien, val sy aan sy voete neer en sê vir hom: Here, as u hier gewees het, sou my broer nie gesterf het. Maar dan gaan die Here na die graf toe en hy wek vir Lazarus uit die doodheid op. Ons lees dan, as hy daar by die graf is, dan bid hy, vers 42, tot sy vader, en hy sê: en ek weet dat u my altyd verhoor, maar ter wille van die skare wat rondom my staan, het ek dit gesê sodat hulle kan glo dat u my gestuur het. En nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem geroep: Lazarus, kom uit. En die oorledene het uitgekom. Dan lees ons in vers 45, en baie van die Jode wat na Maria gekom het en aanskouers was van wat Jesus gedoen het, het in hom geglo. Daardie skynbare stilte van Jesus. Daar waar ons voel, maar die Here het nie ingegryp nie, of hy gryp nie dadelik in nie. Daardie skynbare stilte. Dalk daardie bepaalde gebrokenheid, of hierdie uitgerekte pandemie waarin ons is, met al sy fisiese en psigiese effek. Daardie situasie in jou lewe waar jy ook soms voel om soos Martha sê: ag Here, as jy net hier was, sou dit nie gebeur het nie. Dan sou dit anders te gewees het. Ja, dalk is dit ook die vraag in jou lewe, of selfs die twyfel in jou gemoed van: as iemand net hier was. Martha en Maria en hulle broer Lazarus van Betanië het 'n besondere band met Jesus gehad. Ons lees in vers 3 dat die Here hulle liefgehad het, en dan word die Griekse woord gebruik om familieliefde aan te dui. Maar in vers 5 word ook herhaal dat hy hulle liefgehad het, en dan word agape gebruik, goddelike liefde, waarvan 1 Korintiërs 13 ook praat. Nou, daar was 'n besonderse band van Jesus met Lazarus en sy 2 susters. En daarom, eintlik as sy susters hulle Jesus laat roep, as gevolg van hierdie band van loyaliteit en vriendskap en omgee, moes die Here net gekom het. En tog lees ons in vers 3 dat toe Here dit hoor, het hy nog 2 dae gewag, en toe vertrek hy, en hy kom eintlik 4 dae na die dood van Lazarus eers in Betanië aan. Dit maak eintlik nie sin nie. Dit maak ook nie vir ons sin dat Jesus nie net dadelik gegaan het en Maria en Martha
ondersteun het nie. Ons wil eintlik ook maar sê, hoekom kon hy nie maar net gespreek het en genees het, soos die slaaf van die offisier in Matteus 8, waar die Here net gesê het, gaan terug en wat jy geglo het sal gebeur, en die slaaf was gesond. Kon het nie maar ook vir Lazarus waar gewees het. As ons daar in die stofpad van Betanië saam met Martha staan, dan wil ons ook maar sê, ag Here, as u net daar was. Of dalk in ons eie situasie, wil ons vra, Here, waar is u? Of waar was u? Hoekom gryp u nie in nie? Hoekom gryp u nie dadelik in nie? Daardie tragedie wat gebeur het, daardie gebrokenheid, daardie worstelstryd, daardie hartseer in ons lewe, daardie moeilike omstandighede. Dat die woorde van Martha in vers 21 is amper iets van 'n verwytende vertroue, as my so iets kan kry. Vertroue, want sy weet, ja, hy kon iets gedoen het. Sy spreek hom ook selfs nou aan as Here, as eienaar, as meester. Met ander woorde, daar is ook 'n verhouding wat sy erken. En toch is daar amper iets van 'n verwyt, van hy het nie betyds gekom het, nie, Here, as hy hier was. Ja, daar is aan die een kant vertroue, en sy sê ook, sy weet, God sal alles gee wat Jesus vir hom vra, hy is almagtig, en toch dis te laat. As die Here ook praat van die opstanding, dan sê sy, ja, Here, eendag sal hy opstaan, die laaste dag, maar nou is te laat. Hierdie botsende emosies by Martha, dit wat ek en jy ook soms beleef. Wat ons beleef as ons voel, maar die Here gryp nie in nie. Wanneer ons stilte ervaar, wanneer ons die genesingsstem van die Here wou hoor. Wanneer ons die heelmaakstem van die Here wou hoor, en daar stilte, dan ons ook hierdie botsende emosie soms van, ja, vertroue, toch iets van 'n vertwyfeling. Ja, berusting en vrede, en toch iets van 'n amper verwyd. Hoe kon anders te gebeur? Ja, ons het 'n troos en 'n ewige troos, en toch die werklikheid van 'n konkrete hartseer. Ons het die lig en die hoop, en toch ook die donkerheid van smart. Ons as gelowiges ken God as ons Vader. Ons ken Jesus as ons verlosser en ons vriend. Ons ken die Heilige Gees as ons trooster. Ons weet, hy is almagtig en ons vertrou hom. En toch loop dinge soms anders as wat ons dink dit behoort te loop. Hoekom is hierdie gedeelte in Johannes 11 opgeteken? Hierdie gedeelte in Johannes 11 is juis ook vir ons opgeteken. Want ons sal ook hierdie dinge beleef. Ons sal ook soms die skynbare stilte of die skynbare afwesigheid van Jesus beleef. Maar is ook opgeteken. Sodat ja ook ons die grootheid en opnuut die grootheid van God moet raak sien. Sodat ook ons lewe, dat het ook in ons lewe sal uitloop op die openbaring van die mag van God, soos het staan in vers 4. Sodat ook ons meer sal leer van die Here. Hierdie gedeelte is opgeteken, sodat ook ons, ja, die vertroosting, die nuwe perspektief, die hoop vanuit hierdie gedeelte, moet kan raak sien en omhels en daaruit lewe. En daarom kom ons kyk 'n bietjie dieper na hierdie gedeelte. As ons na hierdie gedeelte kyk, hier waar daar die skynbare stilte is, moet ons daaruit aflei dat die Here nie meer lief was vir Lazarus hulle nie. Nee, vers 3 en vers 5 word het weer herhaal dat hy hulle lief gehad het. Ons lees in 33, vers 33, 33 en 35, dat Jesus gehuil het. Sy emosies dui op die band van liefde wat daar is, tussen hom en Lazarus en sy susters. Ja, vanuit hierdie gedeelte moet ek en jy ook vanmôre hoor, dat ons nie moet twyfel aan die liefde van God. Moenie twyfel aan die liefde van Jesus Christus, ook wanneer het voel asof hy nie daar is. Maar kan ons uit hierdie gebeurtenis in Johannes 11, kan ons daaruit aflei, dat het eintlik maar Martha en Maria was, wat sondige mense gewees het, dat hulle sonde gedoen het, en nou moes hulle reggerik word deur hierdie moeilike omstandighede. Nee, daar is geen aanduiding daarvan in die teks nie. Inteendeel, Lazarus en sy twee susters was gelowiges wat in 'n noue band met Jesus geleef het.
Vers 27, as Martha sê, ek glo dat U die Christus is, dan dui die vorm van die werkwoorde op, dat het de stand van zaak is. Met andere woorde, sy het nie nou eerst begin gloen, sy het al geglo, en sy glo nou nog. Dit is wat sy doen, sy is een gelovige. Hierdie dinge gebeur met Martha en Maria as kinders van God, as gelovigers. Ons moet ook hoor vanuit hierdie gedeelte. Ook oor ons, as kinders van God, kom daar soms hartseer en beproeving. Ook oor ons as gelovigers kom daar dinge wat ons sal wil sê, kon dit nie maar anders ter verloop het. Dit voel ook soms vir ons asof die Here nie hier is. Maar juist dan moet ons uit hierdie gedeelte ook hoor, dat ons nie moet twyfel aan die kunskap wat ons het van God. Moet nie twyfel dat jy aan God behoort, selfs ook wanneer daar moeilike en swaar omstandighede oor jou pad kom nie. Of moet ons aflei uit hierdie gedeelte in Johannes 11, dat Jesus Christus nie regtig so betrokke was by Lazarus en sy twee susters. Nee, reeds toe hy die boodskap kry, ander kan die Jordaan, toe het hy toe reeds gesê, hierdie siekte sal nie uitloop op die dood nie, maar op die openbaring van die mag van God. Met andere woorde, van die begin af was hy betrokke en hy het die einddoel gesien en was hy deel van die groter plan van God en het hy dit tot uitvoering gebring. Hy was 100% betrokke en beheerend. Uit hierdie gedeelte moet ook ek en jy die versekering kry dat die Here nooit onbetrokke staan. Ons is nooit alleen nie. Dinge gebeur nie maar net sommer nie. Al voel dit soms of dit doen. Nee, daar is 'n groter doel en 'n plan wat God bepaal en beheer ook in my en jou lewe. En wat is hierdie groter plan? Nou, in hierdie gedeelte is dit baie duidelik, daar staan in vers 4, die doel is die openbaring van die heerlikheid van God. Het gaan dat God meer geken moet word, en dat meer eer aan God gebring moet word. In vers 15 sê Jesus vir die disippels ook, om julle ontwil is ek bly dat ek nie daar was nie, sodat julle in my kan glo. Dan die doel is geloofsverdieping. Ja, die disippels het reeds geglo en toch, deur hierdie gebeurtenis moet daar 'n verdieping van hulle geloof kom. In vers 42, as die Here by die graf bid, dan staan daar, maar ek sê dit ter wille van die mense wat rondom staan, sodat hulle kan glo dat U my gestuur het. Weereens, geloof en geloofsverdieping. Geloofsverdieping van hulle wat reeds geglo het, maar ook mense wat die eerste keer tot geloof kom. In vers 45 praat van Jode wat tot geloof gekom het in die Here as gevolg van hierdie situasie en die verloop van die gebeure. Die mense wat rondom die graf gestaan het, het deur hierdie gebeure 'n voller openbaring gekry van die heerlikheid van God. 'N groter openbaring van wie Jesus is. Hy is nie net die geneeser van siekte nie, maar hy is die beskikker en bepaler van lewe. As Lazarus nie gesterf het nie, sou die mense nie meer van Jesus af geweet het as wat hulle reeds geweet het. Nie in hierdie situasie leer Martha en Maria en die mense wat daar is, iets van 'n vertroue en 'n verhouding met die Here ten spyte van omstandighede. Hulle leer iets meer, hulle leer iets van God se raadsplan en God se tyd. Hulle leer om te wag en te vertrou. Hulle leer dat alles inderdaad in God se hand is en deel uitmaak van God se plan. Sal ons altyd en dadelik die groter prentjie en die groter doel raak sien? Waarskynlik nie. Selfs ook in hierdie geskiedenis in Johannes 11 sien ons hoe die mense te midde van die situasie nie die groter prentjie raak sien. Die disippels was aanvanklik net bekommerd oor die gevaar van die Jode as Jesus na Betanië toe wil teruggaan. Hulle sien nie die groter plan nie. Of selfs die sigters. Dan sê hulle, ja Here, as hy hier was, sou hy nie gesterf het nie. Hulle besef nog nie dat Lazarus opgewek gaan word en daar 'n groter plan is van die Here wat tot volvoering gebring word nie. Hoekom sien hulle dit nie? Want hulle is net mense. Hoe kan hulle God se plan raak sien? Hoe kan hulle in die toekoms insien? Hulle is net mense en het nie insig in die volle prentjie en wat die toekoms gaan gebeur. En is logies dat hulle eintlik eers na die tyd terugkyk en 'n klomp dinge sien en verstaan en meer verstaan van wie God is.
Ek en jy is ook net mense. Ons sal nie altyd verstaan en die doel raak sien. Daar is 'n doel en 'n groter prentjie en dit word ons geleer ook deur hierdie gedeelte. Maar daar die groter doel en prentjie sien ons nie altyd met ons menslike oog en met ons vermoë as mense. Martha en Maria moes wag tot 4 dae na Lazarus se dood, tot Lazarus uit die dood opgewek is voordat hulle meer kon verstaan en meer kon sien van die heerlikheid van God. Ons moet ook soms wag. Miskien is daar sekere dinge wat ons eers werklik gaan verstaan as ons by die Here is. Wanneer ons aan die einde van hierdie tydelike bedeling gekom het, miskien sal ons dalk eers die volheid van God se liefde en bemoeienis ten spyte van hartseer en omstandighede sal ons eers verstaan wanneer ons lewensroeping hier op aarde voltooi is en ons nie meer deur 'n spieël in 'n raaisel kyk nie. Maar weet jy, in hierdie gebeurtenis in Johannes 11 sê die Here iets, die Here Jesus iets wat uitstyg bo die tyd en bo die omstandighede. Hy sê iets wat ons reeds aan hom bind en aan die volheid wat in hom geleë is ten spyte van omstandighede. En daardie ding wat hy sê kry ons in vers 25 en vers 26. Daar staan: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe al sterf hy ook. Elkeen wat in my glo, elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterf nie. Ware lewe is nie geleë in my omstandighede nie. Dis nie geleë in die kry van al die antwoorde nie. Dis nie geleë in die dadelike oplos van my probleme in hierdie wêreld nie. Ware lewe is geleë in die persoon Jesus Christus. Ware lewe is om te sê of ek nou liggaamlik lewe of sterwe, in voorspoed en in teëspoed, of ek verstaan of nie verstaan nie. Ware lewe is om gebind te wees aan hom wat lewe is. Moet dus nie daar in jou omstandighede gaan soek na oplossings en antwoorde en vrede nie. Moenie daar ver op die horison gaan kyk of jy die Here iewers raak sien nie, maar sien deur die geloof hier by jou hoe hy jou in sy liefde omhels en hoe die Here vir jou sê ek is jou lewe. As die Here vir jou sê jy is gebind aan my omdat God jou liefhet met 'n ewige liefde in Jesus Christus. Nie maar bloot omdat hy omstandighede in jou tydelike lewe verander het nie. Nie maar bloot om daar 'n afwesigheid van siekte en fisiese dood of hartseer is nie. Maar jy is vasgebind aan God op grond van God se liefde in Christus. Omdat jy in 'n verhouding met Christus staan. Daardie skynbare stiltes, daardie skynbare afwesigheid word omvat deur hom wat lewe is en lewe bepaal. Moenie vaskyk hierdie doodsheid van 'n skynbare stilte nie, maar weet ek is deel van 'n ewigheidsplan van lewe wat Christus laat ontplooi. Net soos wat hy in Johannes 11 hierdie plan laat ontplooi het. Hy het vanaf die begin geweet presies waarop dit sal eindig en wat die uitkoms daarvan sal wees. Hy is die lewe. Vertrou hom met jou lewe. Laaste gedagte is dit wat die Here vir Martha in vers 26 vra en dit is hierdie eenvoudige vraag. Glo jy dit? Glo jy dit? Die Here is met ons op pad. Hy is die lewe. In hom sal jy lewe ook al sterwe jy. In hom sal jy lewe ook ten spyte van moeilike omstandighede. Die vraag is: glo jy dit? Om hom te vertrou ook as dinge anders loop. Om hom te vertrou met jou lewe vir tyd en ewigheid. Geloof is om die lewe Jesus Christus te omhels. Geloof is om die beloftes, ook dit in Johannes 11, vir jouself toe te eien. Geloof is om jou lewe oor te gee, om dit aan Christus toe te vertrou. Geloof is om ook in die skynbare stilte van God, soos Martha te sê in vers 27, Ja, Here,
ek glo vas dat U die Christus is, die Seun van God, die een wat na die wereld toe sou kom. Die vraag is, glo jy dit? Alleen in Christus is die ervaring van 'n skynbare afwesigheid eintlik die volvoering van Godse plan wat lei tot groei in die geloof, tot 'n dieper verhouding met God en tot eer van God. Alleen in Christus word die skynbare afwesigheid, die skynbare stilte, word 'n geloofsverwagting en 'n geloofsafwagting. Amen. Kom ons bid saam. Here, U ken die situasie van hierdie persoon se lewe wat nou hierna kyk. U ken die dalk worsteling in die gemoed, die vrae in die hart, U ken die hartseer, die soms moedeloosheid. En ek bid dat U hulle deur die Gees sal optel en styf sal vasdruk teen U Vaderhart. Ek bid dat U opnuut geloof, vertroue, hoop, genesing, vertroosting gee. Ja, Here, vir ons elkeen. Ons wil vandag ook ons voor U verootmoedig. Ons buig voor U ook met ons sondes. Wil U ons sondes vergewe? Wil U ook die sondes van louheid, die sondes van versuim vergewe? Ja, daar waar ons na die ander kant verbyloop as daar hierdie kant nood is of onreg is of hartseer is. Ja, ons wil bely, Here, hier is ons, ons is U sin, gebruik U ons soos U wil. Deur die krag van die Gees wil ons U liefde uitdra. Wil ons verzoening, heelmaking, troos en herstel uitdra en indra in hierdie wêreld. Bo alles bely ons dat U God is, dat U ons God is. Ons oë, ons hart, ons geloofsvertroue is op U gerig. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ontvang die seën wat van die Here afkom wat hy deur 'n diensknegt gee. Die Here seën u en beskerm u. Die Here verskyn tot u redding en hy is u genadig. Die Here verhoor u gebede en hy gee aan u elkeen sy vrede. Amen.